Hoe lyk jou reaksie teenoor mense wanneer jy seer gemaak is of teleurgesteld is of moeg is? Soms is myne nie heeltemal so great nie. So ek hoor 'n storie van 'n man wat sy hande was in die badkamer op die lughawe en na hy sy hande gewas het, vat hy een van daai vatdoeklappies en hy vee die wasbak af, die spieël en die kraan. En die man wat langs hom staan en sy hande wag, vra nogal tergend vir hom, "Hoe lank werk jy al hier?" Waarop die man eintlik eenvoudig antwoord en sê, "I like to leave things just a little bit better than I found them." Liefde in aksie. Jesus maak 'n merkwaardige uitspraak in Johannes. Hy sê, "As julle mekaar liefhet, sal almal daaraan sien dat julle my disippels is." Hy sê nie mense sal hom erken aan ons kennis of ons standpunte of ons goeie redenasies nie. Hy sê, mense sal hom herken en leer ken in die liefde wat ek en jy ons vir mekaar en vir ander het. Hoe ons mekaar liefhet wanneer daar spanning is, of wanneer daar iemand is wat jou frustreer, of selfs in die eenvoudige goed soos wanneer dit moeilik is en makliker is om terug te trek, moeilik is om te bly waar jy is. Om lief te hê, kies ons om sag te bly, wanneer dit so maklik kan wees, makliker sal wees om hard te word. Ons leef in 'n samelewing vol uitdagings wat ons help en dring om baie makliker hard te word. Maar as ons liefde kies, kies ons dit bo verhoudings, bo seermaak, bo al hierdie moeilike goed. Jy kies om met waarheid te leef, omdat jy liefde kies. Nie voel nie, maar kies. Ons kies om dinge so bietjie beter te los as wat ons dit gekry het, wanneer ons liefde kies. Dallas Willard skryf, "Love is not something that comes naturally to us. It's something we learn as we walk with Jesus." So ons leer om lief te hê, ons leer en ontdek wat liefde is. Ons leer dat liefde nie altyd vir my en jou 'n spontane reaksie is nie. Dit is iets wat ek en jy in baie gevalle elke dag moet kies. En liefde is die vrug van die lewe saam met Jesus. Dis die vrug van die Gees se werking in en deur elke een van ons. En elke keer wat ons kies om lief te hê, word ons gevorm en gemaak na die beeld van God en kan die mense rondom ons raak sien wie Jesus is in die liefde wat ons het. So ek wonder saam met jou, of jy hierdie eenvoudige verhouding met liefde kan kweek in jou lewe. En of jy kan identifiseer een persoon dalk wat nou vir jou moeilik is om lief te hê. En dan wil ek jou nooi om vandag vir daardie spesifieke persoon te bid. Nie om hulle te verander nie, maar om jou te verander, dat die liefde jou sal verander. Want liefde is iets wat ons as gelowiges kies om te leef. Kom ons bid. Here, U het ons elkeen lief gehad en so bid ons dat U liefde in elkeen van ons 'n werklikheid sal word, liefde wat rondloop in ons omgewing. Ons bid dat mense U sal leer ken deur die liefde wat ons vir mekaar en vir ander het. Here, help ons om lief te hê. Amen.